God, grant me the serenity to accept the things I cannot change and give me the courage to change the things that I can and the wisdom to know the difference. It's music time. Dankie, Here. Vir alles. Hier's klomp goed in my hart wat ek baie graag wil deel. Maar vir wie kan ek trust? My hart was al baie gebreek. Liefde het gekom, vriende het gekom. Toe maak hulle my dom, net om my in die rug te steek. Glo my, ek sal baie deur. Die lewe het my baie geleer. Aan God gee ek die prys, die lof en die eer, van hy was aan my sy toe almal weg van my beweeg. Ons God is lewendig, wil net hê jy moet weet hy leef. Hy het vir my die krag gegee om vorentoe te kan beweeg. Hy het my genees van al die dinge wat ek gevrees. En ek is sterk, nou kyk hoe conquer ek nou die reus. Hy het my verlos van die kettings, hy het dit afgebreek. Jammer dat dit nou klink dat ek vir julle preek, maar al die vriende en familie wat my bygestaan het toe meeste van die mense van my verlaat het, was julle diegene wat my rug gehad het. Ek is eerlik, ek waardeer dit, van sonder julle sou ek nooit kan deur dit. En ek's regtig dankbaar vir dit, van julle het gekom en weer smile gesit op my gesig. Al die pyn van binne, ja, ek uiter dit. Ek vat nou my musiek en lewer my getuienis. Soms sit hy jou in plekke wat sy dink jy sal nooit in is. Maar al wat ek weet, hy maak altyd seker jy's prepare vir dit. Ek was al in 'n donker tunnel in. Toe kom hy in my lewe, toe sit hy vir my aan die lig. Is waar wat sy ja buite hoor. Ek was mos aan drugs verslaaf. Ek het hy goed mos verlaat. Toe maak het mos die duiwel kwaad. Toe maak het die duiwel moedeloos. Hy het my gevat hier aan my hand. Hy het my gelei weer na die straat. En die straat, hy het my ingesluk. Ek het weer myself in die vullis bevind. Die duiwel het gedink en my vasgebind. Ek het my ouers se hart gebreek. Ek het gehuil en ek het gebid. Ek moet dit vir jou sê. Ek nooit geweet hoe kragtig is 'n gebed. Toe die duiwel my in donkerte sit, toe sien ek hoe helder in God sy lig. Toe hy my red uit die duisternis. Hy het my gered uit die duisternis. Wanneer jy voel jy alleen is en die omstandighede druk jou en die lewe kom nie na 'n kant toe nie, al wat ek jou kan sê is, sak op jou knieë en doen 'n gebed. God is lief vir ons almal en is tyd dat ons almal hom lief moet hê. Van God, hy maak jou onmoontlik moontlik. En hy bestuur alles. Hy bestuur alles.